Yes, boys and girls. Hier sit ek en die wilde hond hier op die rotse. Lekker, man. Wind is matig. Lekker dag. Ja. Ons het 'n lekker waterpunt vir al die walvisse. Daar is drie bootjies as jy mooi kyk. Ja, ek het gister 'n foutjie gemaak. Ek het my video die 1 Julie gemaak in plaas van die 1 Junie. Vergewe my maar. Ek is verskriklik jammer. Ja, maar ons sal nou regstel vandag na die 2de van die 6de maand en nie die 7de nie. Anyway. Ja, wat. Ek en die cat het 'n lekker gesprekkie vanoggend gehad oor control freaks. Meeste mense is control freaks. Meeste mense dink hulle kan alles beheer. Hulle kan al die dinge beheer. Daar's net 'n paar goedjies jy kan beheer. Jouself, jou reaksie, jou denke en jou woorde. Dit is wat jy kan beheer. Dis al. Dit moet jy beheer. Nie ander mense, situasies, jou geldsake kan jy beheer, maar deur jou besluite. So jy is eintlik by beheer van jou finansiële situasie. Die feit van die saak is dat bitter min mense, dis te veel werk om jouself te beheer en al daai tipe dinge. Dit is makliker om ander mense te blameer vir jou kak, né? Nee. So dit is wat hulle doen. En dan jy moet totale verantwoordelikheid vat vir jou aksies. Ek het dit jare terug begin doen. Ek is die rede hoekom ek sit waar ek sit of doen wat ek doen of in die moeilikheid is wat ek is, want ek het sekere besluite geneem wat tot hier na toe gelei het. Dit is hoe dit werk. Ek het oor die tyd met daai vrou getrou. Daai narcis, was my keuse. En ek het nie na myself geluister of na ander mense nie. Ek was baie trots en groot ego teen al daai tipe dinge. Dis hoekom jy verkeerde besluite neem, is gewoonlik daai redes. Maar anyway, julle moet 'n lekker Dinsdag hê. Lekker lekker Dinsdag. Week lê voor. Kap hom, papi, kap hom.